En die mense van Tech Oil is Rika Ferreira, sy is 'n verteenwoordiger, en Daniel Baloyi, senior tegnikus. Goeiemôre en baie welkom. Môre, dankie. Kom ek begin by jou. Vertel van hierdie Tech Oil. Wat is dit? Waar kom dit vandaan? So Tech Oil het in 2011 hulle deure oopgemaak. Ons is gebaseer in Randfontein. So ons diens en herstel om en by meer as 1000 transformers per jaar. So ons het natuurlik reg oor Suid-Afrika tot sover as Swaziland. So ons grootste kliëntebasis is maar jou groter myngroepe, industriële sektore en dan ook local besighede en so aan. So Daniel, verstaan ek dit nou reg? So julle is nou olie, so en die transformators, is dit julle hoofbesigheid? Vertel 'n bietjie meer, wat doen julle alles? Ons diens en doen repairs op transformers op myne, fabrieke en al die ander private companies wat daar so buite is. So wat ons doen, is ons kry 'n gelei van die kliënte af. Dan kom ons deur nou, gaan ons nou na die plek toe waar daar probleme is met die transformers. En dan kyk ons wat fout is met die transformer. En as dit nodig is, dan vervang ons die transformer. Of ons doen ook olietoetse op die transformers, yes. Want dis wat ons nou doen, ons doen toetse en dan gaan ons weer terug om oliesuiwering te doen op al die transformers. O, en olie speel 'n baie belangrike en 'n groot rol in hierdie transformers. Maar dit klink vir my 'n gevaarlike werk. Ja, dit kan nou nogal gevaarlik raak, maar ons tegnikuste is regtig baie goed opgelei, soos Daniel. Ja, so wanneer ons ons tegnikuste uitstuur om 'n probleem te gaan uitsorteer op 'n transformer, dan weet ons dat wanneer hulle werk op 'n transformer, ons kry altyd goeie terugvoer van ons kliënte af. Maar natuurlik met my versekerings, julle is by King Price, sou julle aanbeveel? Ja, ons is al van 2023 af by King Price. So ons oulike makelaar van Omega het hulle aan ons voorgestel. So hulle premies is regtig baie goed. Wanneer ons eise ingedien het, het hulle regtig baie vinnig opgetree om te help met die uitbetalings of selfs om nuwe bates te reël. So ek sal hulle regtig aanbeveel. Ek wil jou nog 'n vinnige vraag vra oor transformers of transformeerders. Hoe werk dit? Is dit 'n belangrike rol in die samelewing wat dit speel? Ja, kyk, transformers speel baie groot rol in ons elke dag se lewe. Maar die ding is, die transformer moet afgebring word na 'n krag wat jy regtig kan gebruik as 'n myn, fabriek of by jou huis. So as die krag van die sentraal afkom, is hy baie hoog. Dis 'n hoogspanning krag wat kom. So hy gaan nie direk na jou huis toe nie. Hy moet eers in die transformer ingaan, dan word dit afgebring en dan kan ons hom veilig gebruik. Dan kan ek hom in die yskas inwerk en in die stoof inwerk. Dankie dat julle vanoggend by ons het draai is. Kom maak is Tech Oil se mense, Rika Ferreira verteenwoordiger en Daniel Baloyi, senior tegnikus. Dankie dat julle by ons het draai kom. Dankie.